vandag is ons hier so saam met 'n legende in die kommunikasie-industrie. En vir hom het ek leer ken op universiteit. Hy het 'n sterk akademiese agtergrond, maar tans is hy in die korporatiewe spasie. Hy's 'n kommunikasiekundige wat groot kliënte het van korporatief tot skole. Noem dit as jy bietjie meer wil weet van kommunikasie vir jou kliënte of jou klein groepe, is hy die een om te kontak. Welkom by ons GP van Rede van Oudtshoorn. Dankie Natasha, is lekker om jou weer te sien in hierdie spasie, is lekker. En ja, broer GP, jy het 'n groot impak op my gemaak op universiteit en daar's so paar, jy weet, as jy nou uit skool uitkom, dan sal paar onderwysers wat 'n impak in jou lewe gespeel het en dan natuurlik as jy die voorreg het om te gaan swat, is daar ook dosente wat 'n groot impak gehad het en ek het altyd gedink ek kan nie dink dat iemand hulle werk so geniet nie. Dit was lekker, ja. Maar is studente soos jy wat dit lekker gemaak het. Kyk hoe mooi praat ons met mekaar. Kyk, sê al die regte goed. Kommunikasie 101. GP, net om 'n bietjie konteks te skep, weet jy wat was my eerste ervaring of bekendstelling aan jou? Nee. Ek dink dit was interkulturele kommunikasie. En jy het jouself aan ons voorgestel en jy het op die houtbanke gespring met 'n boeremusiekie self. Jy het die tune self gemaak en jy het iemand gegryp toe nou toe jy nou afklim van die tafel af en jy het toe nou gesokkie daar so op die maat van jou musiek. Ja, in my jong dae. In jou jong dae. So ja, dit was baie entertaining. Oh, baie dankie. Maar GP, vandag is jy 'n kommunikasiekonsultant. Vertel ons meer daarvan. Sien, wat ek baie keer doen is, ek gesels met die besigheid eerstens oor wie en wat hulle is. As daai basiese boustene daar is, as die strategie geformuleer is, as die korporatiewe waardes geartikuleer is en mense verstaan wat hulle doen, as hulle het redelik 'n goeie idee, van daar af kan ons begin praat oor die kommunikasie. So daar's 'n aanvanklike sterk organisatoriese ontwikkelingsbeen wat ek doen en van daar af kyk na hoe sit ons jou waar sodat dit maksimaal kan 'n impak lewer. Dit klink, dis 'n mondvol, maar eintlik as jy mooi net stadig luister dan kan jy sien dis eintlik boublokke van mekaar. Die een kan eintlik nie sonder die ander nie. Anders kan jy goed kommunikeer wat jy eintlik inherënt nie is nie. En jy mors geld. Ja. Jy weet as jy veldtogte hardloop en jy weet, jy het maar net 'n teenwoordigheid op sosiale media, maar daar is nie 'n plan of 'n bietjie van 'n roete wat jy uiteengesit het daar agter nie. Jy mors geld, jy mors tyd, jy mors hulpbronne. Jy kan dit baie slimmer en meer effektief doen. Hoe moet besighede en eindverbruikers eintlik met mekaar kommunikeer? Sien, nou, wat 'n besigheid vanuit 'n besigheidskant af kan doen, is daar drie dinge. Die heel eerste een is, jy moet 'n goeie begrip hê van jou mark en van jou eie prosesse. En dis navorsing. Jy moet kan navorsing doen en sê, regtig, ek wil hierdie weet. Hierdie is die beste metodologie om daarby uit te kom en uit te vind, hoe bereik ek daai doel, hoe kan ek daarby kom? Navorsing is die eerste een. En ek dink die vrees wat 'n mens het, is jy, veral as jou besigheid nou nie reusagtig is nie, is jy dink 'n research and development afdeling is hierdie kantoor, is 'n boublok. Dit is regtig nie so intens nie. Jy kan met 'n baie klein begroting, baie min tyd wat jy relatief daaraan spandeer, kan jy regtig goeie navorsing kry. Jy hoef nie 2-3 jaar te wag vir die ontwikkeling van 'n nuwe of wat ook al nie. As jy 'n goeie fokus het op die navorsing, dan begin dit goed. Stel 'n mens iemand aan vir daai navorsing? Jy kan iemand aanstel, is wonderlik as jy iemand permanent daarop het. Ek dink moderne besighede werk baie op daai boundary spanning rol. Jy weet wat jy voortdurend iemand het wat soek na markdiversifikasie, beter prosesse ensovoorts. So as jy dit kan doen, wonderlik. Maar as jy nie dadelik wil belê in 'n permanente personeel dit nie, is daar baie mense wat kan help, jy weet, om te sê, goed, wat is jou doelwit, wat wil jy bereik, en kom ons help jy om dit te kry. Ok, en van daaruit sal die bemarkingsplanne en so dan nou vloei. Wat my bring met die tweede ding is, en dit, as jy begin implementeer, en jy is in 'n weet in kommunikasie, die groot ding is jy met jou waarde kan wys. As 'n ou vir jou geld gee vir 'n gebeurtenis, event, of
'n veldtog wat jy hardloop, moet jy kan bewys dat daar vir daai ou iets in is. Hy moet kan geld maak uit. Ja. Dit moet sy bottom line kan affekteer of ten minste vir hom nuwe markte ontluik waarna hy sy verkoopsmense kan stuur en. Meting is verskriklik belangrik. As jy nie weet hoe wat die impak van jou gebeurtenis, jou event nie, as jy nie weet wat die meting agter jou social media veldtog nie, mors jy. Want jy is besig om 'n stuk data te verloor wat later besigheidsintelligentie kon word. Ja, ek weet, as het Pieter Drucker, iemand het gesê, to measure is to manage, of so iets. Ja, en een bestuurder wat meet, gee om. Dit is eintlik baie insiggewend, en die mens dink nie daaraan nie. Ek dink as bestuurder, dink jy, jy moet vir hulle die punt, die goedjies puntgewys gee, en dis hulle taakies, en dis wat hulle moet doen. Ja, ja, ja. Maar eintlik moet vergeet die mens dat die werknemer is, een mens. Ja, en een bestuurder, ek verstaan het ook, want bestuur kom in, ja, jy weet, jy stap in die kantoor, hier is jou hele inbox vol, e-posse, hier gaat jy, nou moet jy deur, hierdie goeders werk, jy moet even skielik begin, hier maar die winkel maak oop, en jy weet, so, een mens raak so vastgevang in jou dag tot dag bestaan, en dis hoekom ek sê, sit so bietjie terug en reflekteer, doen jou navorsing, en maak dan seker die meting van wat jy doen is in plek. Wat jy dan derdens kan doen is, ek is mal oor om te sien dan hoe gebruik een mens die data terug in die besigheid in. Ja. Vir my is strategiese beplanning een voortdurende diskoers, is een debat waar nie is. Wat jy sê, goed, ons het hierdie gedoen, kom ons kyk hoe pas dit nog in by waarin ons op pad is. Ja, okay. Maar min besighede doen het, nee. Ek dink regtig waar ons raak vastgevang in ons geroutineerde bestaan. Ja. En is goed, jy weet, ons doen nog steeds besigheid. Ek dink nie, daar's potentiaal wat ontluik kan word, as jy so benadering volg. It's like a hidden gem eindelijk. Jy weet nie wat jy weet tot jy dit nie ervaar het nie. Tot jy die gem basis oopgemaak het en jy sien my magtig, ek kan soveel meer wins maak, of my kliënte kan soveel meer tevrede wees, en die tevrede kliënt is op die einde van die dag jou brand ambassador, so, dit is eindelijk een infinite loop, wat jy net kan, die way van kan rij. Ja, absoluut. GP, waar begin SME, om dan nou reg te communikeer? Wat ek eindelijk probeer vraag is, hier is nou baie small to medium besighede in en om Klerksdorp. Hoe kan hulle maak om, nou te weet, al die raad wat jy gegee het, kan hulle soos nie die eerste stapie van vat? Moet hulle gaan kyk of het hulle een visie en een missie, want allemaal het nou ietsie op die website, wat is die eerste tree, voor ek nou nog een consultant gaan raadpleeg of iemand gaan aanstel, wat is die heel eerste treekie? Eerste een is, jy moet duidelik weet, wat is jy en waarin is jy op pad? Soos jy eindelijk aan die begin gesê het. As jy daai geformuleer het en jy het een sterk aanduiding van, hierdie is my identiteit, hierdie is die bouwstene van my identiteit, hier is waarin toe ek op pad is, dan raak communicatie een vermenigvuldiger. Okay. As hierdie swak is, gaan al die communicatie, al die bemarking in die wereld, gaan jy nie help nie. Ja. Hierdie moet jy sterk kry. Dis waar het begin. Okay. As dit net gemiddeld is, gaan communicatie jou voor en toe vat. Ek hoor jou. En dan, dan sê die communicatie is dan maar die methode om jou bemarkingsplan en jou product of jou dienst na buiten toe te kry. So dit is eindelijk een baie kritiese. Ja, na buiten en na binnen toe ook, nie. Jy het net ook gepraat van jou kliënte, jou eindverbruiker as jou handelsmerk ambassadeur. Maar die ouens wat binnen in jou besigheid ook werk, ek sien baie keer, ek werk so bietjie met koöperatiewe kultuur, en ek sien baie keer dat jy wil so graag na buiten toe projekteer wie en wat jy is, maar die mense in jou besigheid moet dit eerste beleef. Ja, as hulle dit hier beleef, dan verstaan hulle dit. Ja, dis wat Richard Branson wat sê, look after your employees and they will look after your clients. Ja. Ja. As ons sê, bijvoorbeeld, een kernwaarde van jou is professionaliteit, dan moet ons eerste dit onder mekaar beleef. Ja, jy instil dit
in hulle en hulle leef dit uit. Dit word vir hulle 'n kultuur. Dis nou natuurlik wat kultuur nou is. Absoluut. GP, dankie vir die waardevolle inligting. Ek kan nie wag om 'n volgende gesprek met jou te hê en 'n volgende een, want ek dink jy kan baie waarde toevoeg vir ons kykers. Dankie, baie dankie.